is die rots op wie ek bou. God is die rots, op hom sal ek vertrou. God is die rots, hy laat my veilig staan. Al kom die storms en die reen, op hom sal ek bly bou. Jesus is die rots wat ewig staan. Jesus is die rots wat ewig staan. As ek bou op die rots, dan staan ek baie sterk. As ek bou op die rots, kan God ook deur my werk. As ek bou op die rots, sal niks my kan beweeg. Al kom die storms en die reen, op hom sal ek bly bou. Jesus is die rots wat ewig staan. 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 Al kom die storms en die reen, op hom sal ek bly staan. Al kom die storms en die reen, op hom sal ek bly staan. Al kom die storms en die reen, op hom sal ek bly staan. Al kom die storms en die reen, ek sal vir ewig staan. Jesus is die rots wat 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 ewig staan. Rots wat ewig staan. Hallo julle. Ons het lekker baie maatjies vandag, né? Ons baie lekker om julle hier te hê. Al is dit so freezing koud vandag, né? Kry julle koud? Ja. Sjoe, ek kry baie koud. Sê my gou-gou, wie was almal verlede week hier? Kyk, julle klompie van julle. Kan julle onthou wat is die lesreeksie waaroor ons praat? Wie is God? Kan julle onthou wat ons als van hom geleer het? Wie kan vir my ietsie noem? Ulrich? Hy is die skepper. Hy skepper is, dis die eerste een, well done. En nog? Hy is die beplanner. Beplanner, mooi Leila. Baie mooi. Beplanner. Sê maar. Ja, hy is die skepper, na. So ons gaan vinnig recap. Ons het geleer, hy is die skepper, hy het alles gemaak. Hy is ons beskermer, na. Hy beskerm ons. Hy voorsien ook vir ons, na. So hy gee vir ons kos en klere elke dag. En hy is die beplanner, so hy beplan ons lewens. Is nog een. En hy is magtig en groot. Sorry, wat wil jy gesê? Ja, hy help ons, hy is ons helper, na. En God is ook die waarheid, na. Nou vandag gaan ons leer, God is, wat een het ons nog nie genoem nie? God is? Liefde. God is liefde, het julle dit geweet? Ja. Ja, God is liefde. En hy sou niks van hierdie ander goed gedoen het as hy nie liefde was nie. Nee, en vir ons lief was nie. So ons gaan vir Tannie Elane vra dat sy vir ons 'n Bybelversie lees oor God is liefde.
Ok, en sy sal vir julle sê waar dit staan. 1 Johannes 4 vers 7 tot 8. Ons moet altyd vir mekaar lief wees en mekaar wil help. Dit is hoe God is. Hy het die liefde so gemaak. God se kinders ken hom goed. God is liefde. Daarom sal sy kinders vir mekaar omgee en mekaar help. Iemand wat dit nie doen nie, is nie God se kind nie. Het jy gehoor wat Tannie Elane gelees het? Ja. Sy het gesê, God het ons eerste lief gehad. Dink jy hy het ons eerste lief gehad of het ons hom eerste lief gehad? Ja, so ons sou nie noodwendig vir God kon lief wees as hy nie vir ons lief was nie, want hy het ons gemaak. So wie weet wat is liefde? Wie kan vir my sê, wat dink julle is liefde? Arabella, jy kan my sê? Dit is liefde as jy help, nee. Wie kan nog vir my sê, wat wil jy gesê, wat is liefde? Liefde is ook, as jy vir iemand help, so, as iemand se hart seer is, dan gee jy vir hulle, dan help jy, jy vir hulle, jy vir hulle, is jy okay? Ja, so, So liefde, mense liefde, is dit 'n gevoel? Is dit 'n gevoel wat jy voel? Is dit 'n daad? Is dit iets wat jy doen? Is dit liefde? So goedjies wat jy doen, is dit goedjies wat jy sê? Kan mens goedjies sê wat nie liefde is nie? Doen ons dit? Ons sê baie goedjies wat nie liefde is nie. Wie het nie gesê? Nee, ons sê goedjies wat jy doen, sê soos jy, as jy blomme bring vir jou ma, of soos, dan is dit mos 'n daad wat jy doen. Ja, so dan doen jy ietsie, of as jy jou mama help in die kombuis, dan is dit ook liefde wys vir haar, nee. Maar as jy drukkie kry by jou ma of jou pa, dan die gevoel wat jy kry, dis ook liefde, nee. Ja, dis 'n lekker gevoel. Jy voel iemand is lief vir jou en hulle gee om. Sê gou-gou, wat wil jy sê? Dit is so, want as hulle nie vir ons lief was nie, so ons... Ja, dan sou ons nie kon lief hê nie. So as jou ma vir jou kosblik pak vir skool, is dit liefde? Ja. Okay, julle moet dit besef, nee, want hy ma's, hulle... Ja, nee, hulle moet allerhande lekker goed uitdink. Luister, so dink julle, daar is 'n verskil tussen 'n mens se liefde en God se liefde? Ja. Kom, ek vra eerder so... is julle allemaal lief vir mense wat lelik is met julle? Nee. Nee, lief vir hulle nie? Ja. Nee. Okay, so is julle lief vir iemand wat 'n moord gepleeg het? Nee. Dis moeilik, nee. Ons mense sukkel om vir mense wat lelik is met ons of met ander mense lief te wees. So, denk julle daar is 'n verskil tussen God se liefde en mense liefde? Ja. Denk julle so? Ok, so, Ja, so as mens kyk na mensenliefde, dis mos makkelijk om iemand lief te hê wat nice is met jou. Dis makkelijk om iemand lief te hê soos jou ma, as jy lekker gaan soosig in die bed klim saam met haar in die oggend vroeg. Dis mos lekker, dis mos makkelijk, nee. Dis mos makkelijk om jou oupa en ouma wat jou sweets gee of kerspresente gee en al sulke goed. Dis makkelijk om sulke mense lief te hê, nee. Maar dit is nie so makkelijk om iemand lief te hê wat lelik is met jou nie, wat skinder van jou, of wat sleg praat in skool, of sê so en so. So, dit is mos nie makkelijk nie, nee. So, maar wat is die verskil nou hierso? Want mense liefde is makkelijk eintlik, want ty keer dan wil ons nie ander mense lief hê nie. Nee. Ok, so dit is mense liefde. Ok, so ek dink ons moet bietjie hoor, wat is die verskil? Hoe is God se liefde anders as ons liefde? Want ons moet eintlik liefde hê soos God, nee, maar dis moeilik. So wat het God, ek dink ook Ymke moet vir ons 'n storie vertel. Ek vir julle 'n storie vertel. Jesus, laat ek net 'n bietjie dink.
Wat story kan ek vir julle vertel? Wat is story is daar wat ek vir julle kan van God se liefde? Kan iemand in een dink? Story in die Bybel. Wat van die verlore seun? Ken julle die story? Ja. Ken julle nie as dis baie goed te sê in die story ken iemand ek gaan nou die story vir jou vertel. OK. So lank lank gelede Dis mos hoe alle stories begin hè. Maar hierdie stories is actually in die Bybel is hierdie story. Dit staan in Lukas dink Lukas 15, né? So gaan kyk dit op in jou hele Bybels by die huis. OK, Lukas 15 gaan oor die verlore seun. Die belangrikste deel van die verlore seun is die seun was nie verlore nie. Né? Hy het by sy pa in die huis gebly. En Hy was hulle was twee broers. Wie se twee susters of broers? Ulrich. Hulle was twee broers en hy was die jongste. Wie se jongste van julle? Ek sien net 'n paar van julle wat jonk is, nê. Julle moet nie dieselfde ding gaan doen as wat die verlore seun doen nie. OK. Nou wat die jongste seun gedoen het, hy het gesien hier is 'n ander wêreld buite my huisgesin. Ek wil bietjie gaan kyk hoe lyk die wêreld buite my huis. En hy sê vir sy pa, "Pa, kan ek my erfdeel kry?" Wat want elke mens as jou pa of ma doodgaan, dan erf jy 'n deel. So hy vra al voor die tyd vir sy pa, "Gee my erfdeel vir as pa eendag doodgaan." En die pa sê, nee, hy is bietjie hartseer, maar hy sê, hy sal dit vir hom doen. So hy geef sy jongste seun sy deel van wanneer hy eendag doodgaan, gee hy vir hom. Verstaan julle dit? Hè? Verstaan julle dit? So, ek's nou by jou. So hy kry 'n hengslot geld, hierdie jong laitie. En wat doen hy met hierdie geld? Koop hy vir hom 'n huis en... In besigheid, of wat doen hy daarmee? Amper sweets. Sweets. Amper sweets, maar weet jy wat? Hier staan, hy reis ver, hy gaan ver na vreemde land toe. So hy gaan na 'n vreemde plek toe, wat hy nie ken nie. Gaan hy weg. En wat doen hy met al sy geld? Hy mors dit, dit is baie mooi gestel, hy mors dit. En hy spandeer dit op alles. Weet jy, hy het soveel vriende gehad, dat hy het sy foon, nee, sy adres, sy WhatsApp contacts, nee, was heeltemal te veel, hy kon nie meevat nie. Soveel WhatsApp contacts het hy gehad. Verstaan, dit is hoeveel vriende hy gehad het. Maar, weet jy wat, toe sy geld opraak, hoeveel vriende het hy toe? Zero. Toe, wat gebeur daar toe? En net soos al die goedjies maar werk, kom daar 'n hongersnood. Skielik, daai tyd van die in daai tye het hulle maar met geboer en vee gehad en toe skielik as daar droogte. En toe daar droogte is, soos daar hongersnood. Toe almal soek toe kos. En wat hoeveel kos het die mannetjie nou gekry het as hy nie vriende het nie? En hy het nie geld nie. Maak almal so Zero. Yes. OK. So, hy besef toe, hy is in die moeilikheid. Hier gaat hy vandag doodgaan. Hy het nie kos nie, hy het nie water nie, hy moet 'n plan maak. Wat doen hy toe? Wie weet wat het hy gedoen toe hy niks meer oor gehad het nie? Hy sê na sy self, ek gaan na huis toe gaan. Nee, voor dit. En ek, daar, Ja, maar net voor dit nê, het hy besluit hy het op 'n varkplaas gaan werk. So vir die eerste keer in sy lewe besluit hy moet ook seker maar 'n bietjie werk en hy gaan werk by 'n varkplaas. En hy werk tussen die varke. En hy het nog steeds nie kos nie en al wat hy besluit om al kos wat hy het daar is die kos wat die varke eet. Wie van julle het al varkkos geëet?
Het jy? Was jy so honger? Ja. So jy verstaan hierdie story baie goed. En op 'n stadium toe sê die jongste seun sê, weet jy, hierdie werk nie meer vir my nie. Varkos is not that good. En hy besluit, hy gaan terug gaan na sy pa toe. En wat gaan hy vir sy pa sê? Ek is nie meer deel om die pa se seun te nou te wees nie. En dan gaan hy sorry sê, en dan net voor wat hy dit wil sê na sy pa, van hy dit na sy pa sê, toe hy sy arms oopgemaak en kom, het hy kiek gegee en kom gesoen. En toe hy al sy maats en al sy neighbors geroep en aan die mond sê hy na, hulle kom ons gees hier, trek ons skoene, sit een ring op sy vinger en trek die beste weer om Het jy almal gehoor? Ja, jy ken nou story so mooi. Het jy almal dit gehoor? Het jy mooi vertel sy dit? Of moet ek het herhaal vir julle? Ja. Ok, ek gaan het gauw bykie herhaal. Sy het dit 100% vertel. Wat toe gebeur is, die seun, die jongste seun, nou moet julle mooi luister, want ons moet ook so lewe. Het gaan jammer sê, hy het gebelei, hy het gesê, ek het sonde gedoen. En elke van ons moet ook elke nou en dan sê, ek het sonde gedoen. Luister jy dit, as jy verkeerd gedoen, jy sê, ek het sonde gedoen, ek het verkeerd gedoen. En dit is wat die jongste seun gaan doen het. Hy het teruggaan na sy pa toe en hy sê, ek het verkeerd gedoen. Ek is bereid om nie eens 'n kind by pa te wees nie, ek sal net vir jou werk, maar geef my werk, dat ek kan lewe. En wat doen die pa? Hy geef hom 'n rukkie. Nee, wacht nou eers, jy het jou beurt nou gehad. Iemand anders. Ulrich. Die pa en pa om weer. Die wat? Die pa en pa om weer. Juist, maar weet jy wat? Die seun het daar aan, toer, aan die kant aangekom en die pa het gesien, daar kom sy seun aan, wat doen die pa toe? Hy hol. So het julle vir Hussein Bolt al sien hardloop. Hy sê pa uit met sy plakkies, want daai tyd het hulle plakkies gehad. Jy sien net plakkies trek so die pa hardloop. Na sy seun toe. Nee. En wat doen hy by sy seun? Hy omhaal sy seun en sê, jy is my seun. Nee. Ok. En die pa neem hom in, nie as 'n werker nie, maar weer as 'n seun. Lyk dit vir julle meer soos menseliefde of lyk dit vir julle soos Godse liefde? God. Hoekom? Wat wil jy sê? So dit lyk meer soos God se liefde. Maar hoekom lyk dit meer soos God se liefde? Ja, maar jy's ook lief vir jou ma en jou pa, maar wat is die verskil tussen mensliefde en God se liefde? Het hierdie seun, hierdie jongste seun, het hy enigiets verdien van sy pa af? Ja, nee. Het hy sy pa se liefde verdien? Nee. Nee, hy het eintlik sy pa afgeskryf en gesê ek gaan nou maar gaan, want ek is... Want jy is amper soos... Ja. Hy het eindelijk vir sy pa gesê, pa, jy is vir my soos dood. Jy is volgens my is jy al reeds dood, want ek soek my erfporsie. So hy het sy pa helemaal afgeskryf, maar sy pa het hom nie afgeskryf nie. So eindelijk verdien hy niks, en ons ook. Ons in lewe verdien ook niks, want ons het gesondig teen Jesus. En wat doen God dan vir ons? Wat het God gedoen? Ja, hy het ons vergewe. Hoe het hy ons vergewe? Ok, en ja? Ja, God het sy seun gestuur, nee? Omdat hy ons so lief gehad het. Dit staan ook in Johannes. Hy het sy enigste seun gestuur, omdat hy ons so lief gehad het, so dat ons kan lewe. So God die Vader, nee, het sy seun gestuur om doodgemaak te word vir ons, vir my en jou en jou. Wat het nie verdien nie. Wat het nie verdien nie. Maar onthou julle toe Jesus aan die kruis gehang het, nee? Dink julle, dit was vir hom lekker om daar aan die kruis te hang? Nee. Dink julle, hy was nog steeds lief vir almal om hom toe hy aan die kruis hang? Ja. Hoekom dink julle dit? Wie weet? Het julle geweet dat twee moordenaars en skelms langs hom gehang? Een aan elke kant. Dink julle, hy was nog lief vir hulle? Hulle het moord gepleeg, nie?
Was hy lief vir hulle? Ja. Ja, hy was nog steeds lief vir hulle, want hy het selfs vir een gesê, hy gaan saam met hom, toe hy sê jammer, ek is jammer vir wat ek gedoen het, toe sê Jesus, jy sal vandag saam met my in die hemel wees. Dit is liefde, julle. Dit is eindelijk amazing. So Godse liefde is onvoorwaardelik. Ken julle daai groete? Kom ons sê almal saam. Onvoorwaardelik. So wat beteken onvoorwaardelik? Wie kan dit vir my verduidelik? Dis 'n groot woord, nee? So dis onvoorwaardelik beteken hy stel nie voorwaardes nie. Hy het ons elkeen lief. Maak nie saak wie ons is nie, maak nie saak wat ons doen nie. So, hy wil graag hê ons moet vir hom terug lief wees en ons moet vir almal om ons lief wees soos wat hy ons lief het. Maar hy stel nie voorwaardes soos ons nie. Ons sê bietjie, ja, as jy nice is met my, gaan ek lief wees vir jou, of as jy my mama is, dan gaan ek vir jou lief wees, maar as jy lelik is met my, gaan ek vir jou lief wees nie. God doen nie dit nie, nee. God stel geen voorwaardes nie. Hy het ons lief, want hy het ons gemaak. Na en sy liefde, kan het ophou? Ek wonder, ek denk nie sy liefde kan ophou nie. Denk julle dit kan ophou? So as jy nou gaan sonde doen, gaan hy nou ophou lief wees vir jou? Nee, hy gaan nie, nee. Ek wonder, tja, dalk moet ons iets kyk of ons iets het wat nie dit verwys nie. Hy Ulrich? Ietsie wat julle daar beter gaan laat onthou, dat sy liefde nooit ophou nie, na. Kos kyk. Mag ek net sê, sy liefde hou nie op nie, maar my pa sê vir my, dat hy nie van my Ja, as jy nie vir God lief het nie, nee. Ja. Maar hy gee jou nog kans en nog kans en nog kans. So as jy jammer sê, dan gaan hy vir jou nog 'n kans gee. Ja. Dit is hoe groot sy liefde is. Right, kyk, het julle my mooi shaker gesien? Huh? Ek het dit by die huis gemaak, kyk hier. Shaker, my shaker. So ek gaan 'n tromp op hier raak en dan gaan ek goed shake. So die shaker, hierdie stel, wat stel dit voor? Godse liefde, nee. Ja. Denk jy, dis Godse liefde is, hou op, hou nooit op nie. Ja. Dit hou dit op. So as dit Godse liefde, dan is dit mos net hierdie bykie. Nee, nie. Nee. Okay, nou maar wat is Hoe gaan dit nou meer raak? Huh? Dit blyk genoeg. Is dit genoeg? Maar dis dan, hou dan op. Maar kom eens kyk, dalk kan ons bykie, kykie. Hai, nou raak Godse liefde nog 'n bietjie meer. Kyk raak. Oeh, en nou Godse liefde wat sommer versprei ook. Daar gaan nog eenetjie af. Wag, ek wil kyk of kan hy nog 'n bietjie verder. Ah, kom. My jenne. Kyk julle. Mag hy nog kyk. Wow. En weet jy wat? Godse liefde het nie einde nie. En hierdie ding kan aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. Huh? Denk jy nie so nie? Maar kyk hier julle, Gods liefde het nie einde nie. So net as jy wonder, is daar 'n einde aan Gods liefde. Ek het so droog gemaak. God kan my glad nie meer lief hê nie. Dan trek ons hom nog eenetjie uit. Nee. Staan julle? Gods liefde het nie einde nie. Almal op aarde, God het hulle almal lief. Wat het God nie lief nie? Laat nee. Daar is iets wat daar is iets wat God nie lief is vir nie. Ja. Nee. Dit die duivel ook, maar wat staan die duivel voor? Hy staan vir? Sonde. So God haat die sonde. Hy haat nie die mens nie. So as jy verkeerd gedoen het, het hy jou nog steeds lief, maar die sonde dit wat jy gedoen het, hou hy nie van nie. Verstaan julle dit? Kyk gou almal hier vir my. Fokus. Wat haat God? Hy haat sonde. So as jy sonde doen, hou hy nog, het hy nog steeds jou lief, maar dit wat jy gedoen het, hou hy nie van nie. Verstaan jy? So jy moet dit altyd onthou, dat God jou altyd lief het. Okay. En sy liefde hou nooit
Sy liefde hou nooit op nie. Oeps, daar, gooi ek my hele sweetie daar laat hy trek. Kei, so, kom ons sluit gegauw af. Ek dink ons het, nou, ons verstaan nou dat God se liefde, God is liefde en dit hou nooit op nie, na. Kei, maak gegauw toe julle oogies. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat ons vandag hier by mekaar kon wees en dat ons vandag kon leer dat U is liefde en dat U liefde vir ons nooit ooit ophou nie. Dankie dat U ons eerste lief gehad het en dat U U seun gestuur het om vir ons aan die kruis te sterf.